Goedemorgen, dit is zondagochtend 13 september. En vanochtend gesels ek met julle hier vanuit Kleinbaai naby Gansbaai. En op die oomblik sit en luister ek na die reën wat op die sinkdak knetter. Dis daarom maar 'n wonderlike geluid, pragtig, mooi. En stormachtige weer buite op hierdie Sondag. En vanoggend ry ons weer terug na daar in Aglindana se wêreld waar ons woon. En ek sit vanoggend vroeg en ek kyk hier Facebook. En ek sien Fanny Marie het iets gepost vanoggend wat lees Die with memories, not dreams. Die with memories, not dreams. En dit is so belangrik in elkeen van ons lewens. Die legendariese RSM van Valskerm Bataljon, Sakkie Marie, het altyd gepraat van hy maak doringhout stompies by mekaar. Elke ervaring, elke herinnering, elke ding wat hy gedoen het, wat onthoubaar is en die moeite werd is, bere hy soos 'n stompie vuur daar onder sy vuurmaakplek. En dan eendag, wanneer hy afgetree is en rustig langs die see woon, dan brand hy elke aand een stompie van herinneringe. En dan herleef hy sy lewe oor en oor. Hoe jammer moet dit wees vir die mens wat nie stompies gebere het nie, wat nie herinneringe by mekaar gemaak het nie, wat nie iets moois het om te onthou nie. Mense wat te versigtig is om te lewe, te versigtig is om kansen te waag, om voluit te gaan, is diegene wat nie stompies het nie. Mens moet nie oogversigtig wees nie. Mens moet nie dinge vermy, omdat jy glo dit is gevaarlik, of jy kan in die moeilikheid kom, of wat ook al nie. Want dit is toch baie keer net belangrik om dinge te doen, wat jy een dag in jou kachel as 'n stompie herinnering kan uitbrand. Een mens moet eerste plek moet jy waag, jy moet kanse vat, jy moet die abnormale doen, jy moet verby alle grense en beperkinge kyk wat jou verhoed om sekere goed te doen en sekere dinge aan te pak. Ons moet verby daar die grense kyk en op daar die manier maak ons dan stompies van herinnering by mekaar. Doringhout, aardekool, stompies van herinneringe. En dit is toch belangrik in ons lewens. Dit is so deel van ons legacy. Dit wat ons eendag gaan achterlaat. Dit wat ons voetspore verduidelik. Wat vir ons nageslag sê, waar ons was, wat ons gedoen het, waar het ons gewaag, hoe ons dit gedoen het. En dit is hoekom ons die mense is wat ons is. Ek kan so goed onthou die eerste van alles wat ek gedoen het, die eerste keer wat ek geduik het, die eerste keer wat ek uit die vliegtuig het gespring het, die eerste keer wat ek 'n masjiengeweer afgevuur het, 'n LMG. Die eerste keer toe ek 'n Vickers masjiengeweer op sy driepoot se sneller druk. Die eerste keer op 'n rugbyveld. En dis mooi goed. Ek kan nou klompie ander dinge ook onthou wat ek nou nie met julle sal deel vanoggend nie, want dit mag mos nou maar snaaks klink. Maar selfs dit is wonderlike herinneringe wat ons aan die gang hou.
hierdie naweek hier in Kleinbaai en in Gaansbaai het ek weer een paar viermaak stompies by mekaar gemaak wat ek sal onthou, wat deel gaan raak van my hoopie herinnerings stompies. Dit was een goeie naweek en ons is dankbaar weer eens teenoor die mense wat ons hier ontvang het. En vir die week wat voorlê, elkeen van julle, baie sterkte, geniet hierdie Sondag, mag die genade van die Here met jou wees, mag jy baie seën ervaar, en gaan dink 'n bietjie of jy al genoeg stompies het vir jou ou dag. En as jy nie genoeg stompies het nie, dan moet jy nou begin by mekaar maak. Anders gaan jy eendag niks hê om te onthou nie. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, is net 'n kort praatjie, want is ongemaklik hier, tans waar ek is, die omstandighede is nie 100% goed vir 'n uitsending nie, maar vanmorgen oggend af is ek weer sterk en stevig op my pos, en gesels ons dan weer. Een mooi en prachtige dag vir elkeen van julle. Byt vas, wees sterk, en maak stompies van herinnering by mekaar. En laat ons so sakkie maar hê, eendag iets het om te brand. En glo my, sakkie het baie sulke stompies.